ଆଦିବାସୀ Ek weet ons het vir jou memorial service, maar ons gee die Here die beste prys. Ons gee die Here die beste prys. It's not always like this. Daar's niks in jou koskassie nie, maar jy vertrou die Here. Daar's niks by jou werkie. Hulle het jou geblackmail. Hulle het gesê jy gaan dit nie maak nie, maar nou staan jy nog altyd hier. Hulle het gesê jy gaan môre dood gaan. Hulle het jou gesê dat niks gaan met jou gebeur nie. Jy staan op die hoek, jy wag vir iets, maar gee die Here die beste prys. Ons weet ons het vir jou memorial service. Want as mense nou in die hospitaal, wat pas op pypos, as mense nou in die tronke, wat skree, help my, hier staan sy, net so, so sy moet die Here die beste prys gee. Nee. As het vir die Bokke gewees het wat saam gespeel het, kan julle mal aangegaan het. As het vir Liverpool, vir Manchester, vir die All Blacks, gee my God, die beste prys. Oké, ek wil die bedroefde mense bemoedig. Daar gaan pyn wees. Daar gaan pyn wees. En die pyn gaan maak dat jy dinge moet doen wat jy nie moet doen nie. Maar ek wil vir iemand sê, as pyn, but think about the good memories. Sy het vir my gebid. Sy het saam met my neighbor gepraat. Ons het gepraat. Ons het mekaar bemoedig. Think about the good memories. She had a flaws. Almal het flaws. Maar ek wil vir iemand sê, as God het gedoen het, dat hy het vir jou gedoen. Ek het iets gehoor. Toe wat sy sterf is, het gelyk soos iemand wat slaap. Ek is hier om vir iemand te sê, ons moet sterf, ons moet streef na daai plek toe. Ons moet streef na daai plek toe. Aan die lyn was iemand, sy het met jou gepraat, maar sy het jou altyd bemoedig. Ek is hier om vir iemand te sê, Auntie Lyn het so 'n bijeenkoms gedroom. Sy het so 'n bijeenkoms gedroom vir julle te wys. Dis die unity en dis die familie wat sy het. Ek is hier om nou vir iemand te sê, ons moet ons saak regmaak. Maar môre, that's it. Tomorrow's not promised to anyone. Ons het planne uitbesit, maar die planne moet aan God se beraam wees. Nou ek wil vir iemand sê, sy wat nog worry, wat het gebore gebeur? Now is the time. Now is the time of salvation. Auntie Lyn is nie meer aan nie. Die koppie wat sy uitgedrink het, het gaan leeg wees. Die bed wat sy aangelê het, gaan empty wees. Wat sy gestaan het en gepraat het, sal nie meer daar wees nie. Maar ek wil vir iemand sê, let's think about the good memories. Let's treasure the good memories. As gaat seer wees, dan gaat tye wees, waar is mami se woorde? Ek wag vir dit, ek wag vir dit. Because, wat is 'n huis sonder moeder? As empty. Ek wil vir iemand bemoedig. Let's think about the good memories. Nou is die kans om die Here aan te neem as jou persoonlike saligmaker en be blessed. Halleluja. Prys die Here. Siobhan.